Die ding wat jou die meeste terughou, is koolhidraatverslawing, en daarmee kan ek jou help. As jy koolhidraatverslaaf is en jy sukkel om koolhidrate uit te los, suiker uit te los, stysel uit te los, en jy weet jy moet dit los, maar jy kan dit nie regkry nie, ek kan jou daarmee help. Ek was self koolhidraatverslaaf geweest. Dit is 'n regte verslawing. Die gutbakterieë in jou maag is op hierdie stadium wat jou manipuleer en beheer, en dit is die suiker en die styselbakterieë. Ek sal jou help om met die carnivore en ketovore coaching ontslae te raak van hierdie gutbakterieë wat jou eintlik net seermaak. Hulle maak jou seer. Op die einde van die dag, die suikerverslawing, die styselverslawing is besig om te steel by jou. Moenie dat hierdie bakterieë by jou steel nie. Kry die goeie bakterieë. Die goeie bakterieë is die proteïene en die vette bakterieë, en daarmee kan ons jou help dat jy die regte bakterieë in jou spysvertering het. Onthou, jy eet altyd nadat die bakterieë geëet het. Met ander woorde, op hierdie stadium eet jy as die suiker en die styselbakterieë klaar geëet het. En jy kan dink, wat 'n nonsens moet jy dan eet? As jy proteïene en vette bakterieë het, is die kwaliteit, absorbeerbaarheid, die biobeskikbaarheid, die voedingswaarde van daardie kos superieur teenoor enige stysel en suikerdieet. Carnivore Ketovore Coaching, WhatsApp my. My nommer is in die bio. Ons het die suikerbootcamp ook gedoen en is tot jou beskikking. Jy kan my op jou WhatsApp hê.